Hoofnuus vanaand, verkeersowerhede neem honderde dronk bestuurders in KwaZulu-Natal in hegtenis. NSFAS kry die wind van voor nadat hy 800 uitbetalings aan oorledenes maak. En dit is weer tyd vir die jaarlikse straatren in Kimberley. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Verkeersowerhede in KwaZulu-Natal het meer as 140 motoriste vir dronk bestuur in hegtenis geneem sedert die begin van die lang naweek. Tydens 'n operasie in Port Shepstone aan die suidkus is 51 bestuurders gisteraand in hegtenis geneem. Verkeersbeamptes het ook verskeie vragmotorbestuurders in hegtenis geneem wat bedrieglike dokumente soos valse lisensies en permitte in hul besit gehad het. Padverkeersowerhede in KwaZulu-Natal het hul fokus op dronk bestuurders drasties verskerp. Tientalle patrollies en padblokkades is reg oor die provinsie uitgevoer. We were in Port Shepstone yesterday. Around 51 motorists were arrested for drunk driving. If you look at Pietermaritzburg, again there, quite a number of people were arrested. So if you look at the figure at the provincial level, more than 120 motorists have been arrested for drunk driving. Nog 'n bron van kommer is die aantal vragmotorbestuurders wat sonder geldige dokumentasie vragmotors in Suid-Afrika bestuur. We have arrested more than 25 truck drivers from other countries where they were found to be driving without the necessary documents. They were arrested and some are serving sentences, others have been deported. Die padveiligheidsoperasie sal voortduur totdat besoekers maandag na hul huise terugkeer. Die weermag en polisie se gesamentlike operasies om georganiseerde misdaad in geteisterde gebiede landwyd hok te slaan is in volle gang. Meer as 2000 troepe neem deel aan optrede onder die vaandel van operasie Prosper om onder meer bende en taksiegeweld en onwettige dwelmhandel uit te roei. Op die Kaapse vlakte in die Wes-Kaap het operasie Prosper reeds Woensdag begin toe honderde soldate in die gebied ontplooi is. In die Wes-Kaap lei bende en taksiegeweld en afdreiging tot die meeste moorde. Die afgelope 4 dae het die soldate en polisie klopjagte uitgevoer op strategiese eiendomme wat vermoedelik smokkelhuise of wegkruipplekke vir bendes is. Die optrede was hoofsaaklik in Mitchells Plain, Manenberg, Delft en Philippi Oos, waar die gemeenskap in voortdurende vrees leef vir dwaalkoels en misdaad. Just this afternoon, early afternoon, there were gunshots just down the road, and our children is running around. Us adults, we in fear. We don't want to walk to the local shop. Die ontplooiing van die soldate in misdaadgeteisterde gebiede is hoofsaaklik positief ontvang. My son died in 2024 in here by a gangster. So if they come that side, I will get, but I'm glad even now, because they are going to protect us. Ander inwoners is egter minder ingenome met die optrede. 'n Gemeenskapslid wie se huis deursoek is, was sigbaar ontsteld. They just walked in, I'm busy with my braai because obviously it's Good Friday. Now I'm interrupted, my family's interrupted and I'm running a business. People are just invading my space. And it's totally wrong. Dit is die tweede keer dat die weermag ingebring word om die polisie by te staan. In 2019 is soldate ook tydelik ontplooi om wet en orde op die Kaapse vlakte te handhaaf en misdaad uit te roei. Maar 7 jaar later wys die misdaadsyfers dat die situasie vererger het. The design of this particular intervention is problematic. We've had an intervention in 2019. We haven't had the data and the outcomes of that deployment, but we know that post that deployment crime has increased. So essentially the army doesn't solve anything. Sommige inwoners van Kaapstad wonder waarom die troepe in die stad ontplooi is. This is a surprise because we don't see the army police like this here, especially now. I'm just honest to say that nothing is actually happening now. For all of us, it's a surprise. Operasie Prosper duur tot 31 Maart volgende jaar.
Die studente se sterftes is deur rekords van die Departement van Binnelandse Sake bevestig. Studenteorganisasies meen die hulpskema is roekeloos en oortree sy mandaat om hulp te verleen aan studente wat finansiële hulp benodig. Studente doen jaarliks by NSFAS aansoek om finansiële hulp vir studiegeld. Nie almal wat aansoek doen, word deur die hulpskema bygestaan nie. Studenteorganisasies sê dit is skandalig dat NSFAS befondsing uitbetaal het aan meer as 800 studente wat reeds dood is. That money could have been redirected to ensure that it finds its position with this youth that is either unemployed, that has passed matric, but is not able to get admission because they don't have funding. It's absolutely irresponsible. Government always says there's always a shortfall of funding beginning of the year. In the middle of the year as well, we know that there are a lot of students who are defunded. But this also highlights the irregularity or the flaws within the system and also coordination within government and institutions of higher learning as well. Volgens die Departement van Hoër Onderwys skryf NSFAS die fout toe aan 'n kontrak met die Departement van Binnelandse Sake wat reeds verstryk het. Die Suid-Afrikaanse Unie van Studente het kommer uitgespreek oor administratiewe kwessies by NSFAS. It is extremely worrying. It speaks to the administrative and the governance challenges that the entity would have had. We speak of multiple administratives that were appointed within the institution, and it seems like they've still not gotten it right. So I think that the new leadership must reflect deeply on this audit finding. Die Departement van Hoër Onderwys eis optrede. Some arrests, some recoveries happening. It cannot be that at this day and age people should just get away with things and we should be following and we should still be complaining and things just continuing and continue. There has to be somewhere where we stop the rot. Die departement het NSFAS 3 maande grasie gegee om 'n verslag saam te stel met redes hoekom die oorlede studente uitbetaal is en watter stappe gedoen sal word. SAIK nuus se pogings om kommentaar van NSFAS te kry was onsuksesvol. Twee Black Hawk helikopters wat deel was van 'n soektog na 'n Amerikaanse vegvliegtuig is deur Iran raak geskiet. Die vlieëniers kon egter uit Iran se lugruim wegkom. Een van twee bemanningslede van die vegvliegtuig wat oor Iran raak geskiet is intussen opgespoor nadat hy sy uitsketstoel gebruik het. 'n Soektog na die tweede persoon duur voort. In 'n afsonderlike voorval is nog 'n vegvliegtuig oor Kuwait getref waarna die vlieënier ook uitgeskiet het. Die Amerikaanse ruimteagentskap NASA het die eerste hoë resolusie foto's van die aarde bekendgestel wat deur die bemanning van die Artemis 2 geneem is. Die foto's is geneem toe die Orion-kapsule halfpad tussen die aarde en die maan was. Die ruimtetuig is nou op 'n sirkelroete wat die bemanning teen Maandag na die verste punt van die maan sal neem. Dit is die eerste keer sedert 1972 dat mense buite die aarde se wentelbaan reis. En die Verenigde Nasies se Veiligheidsraad sal binne die volgende paar ure stem oor 'n resolusie oor die krisis in die straat van Hormuz. Die resolusie is deur Bahrein, die huidige voorsitter van die Veiligheidsraad, voorgestel. Dit is daarop gemik om kommersiële skeepsdienste in die straat van Hormuz te beskerm deur onder meer verdedigingsmiddele. Bahrein word glo ondersteun deur die ander golflande en die VSA. En die nie aangestelde kommissaris van die SAID bedank sy voorganger net hierna. Welkom terug. Die nie aangestelde kommissaris van die SAID, Dr. Ngobani Makuba, het hom daartoe verbind om voort te bou op die inkomstediens se sterk beleid en strategiese raamwerk implementering wat gehandhaaf is gedurende die amptetermyn van die uittredende kommissaris Edward Kieswetter.
Makuba het ook sy waardering uitgespreek teenoor sy voorgangers en kieswetter vir hulle leierskap en ondersteuning. SARS will continue to focus on things that we have started as the leadership team under the tenure of Commissioner Kieswetter. Firstly, we will continue implementing our strategic playbook, which involves our higher purpose pursuits, our strategic vision, strategic intent, our compliance theory, our strategic objectives and outcomes. These we will continue to pursue because we feel that they are founded on sound global benchmarks and sound scholarly advice. Secondly, we will continue to pursue our Modernization 3.0 as outlined in the white paper that we have recently published. And thirdly, we will continue to focus together with others in government to fight the scourge of the illicit economy. And this we will do by making sure that we are integrated in our approach. Die DA-party sê hy is in die pylvak voor volgende naweek se federale kongres in Johannesburg. Die party se nuwe leiers en topbeamptes sal by die kongres verkies word. John Steenhuisen, wat die eerste keer amptelik in 2020 as die DA-leier verkies is, het vroeër aangedui hy is nie weer verkiesbaar nie. Die DA sê die kongres, wat deur meer as 2000 afgevaardigdes bygewoon sal word, het nie net ten doel om nuwe leiers te kies nie, maar ook om die DA se beleid en verkiesingsveldtog te herbelyn. We are 7 days away from welcoming 2,200 delegates from across the country to Gauteng, where we will be electing our leadership, but also most importantly, we will be doing constitutional amendments as well as policy resolutions, and essentially in getting the vision of what we want to take to South Africans come local government election. 'n Topprioriteit is om 'n nuwe partyleier te verkies om Steenhuisen te vervang. Currently, we have two candidates who are vying for the top spot. It's the Mayor of Cape Town, Jordan Hill-Lewis, and the DA Sedibeng District Municipality Caucus leader, Sibusiso Dionase, and they will be contesting the leadership of the party. Sommige politieke ontleeders meen die DA moet die geleentheid gebruik om sy identiteit in die regering van nasionale eenheid te versterk. You know, I think it's an open secret that the leader of the party is going to be the mayor of Cape Town. There might be contestation for other positions, but not for the position of the leader of the party. But also, it's going to be important who the leader of the party is going to work with, because you cannot be a leader alone without having a team. Breakfast sê dis belangrik dat die DA se nuwe leier die party moet verenig, veral met die oog op die plaaslike regeringsverkiesing later vanjaar. Jeugbemagtiging, werkskepping en die uitwissing van werkloosheid is belangrike faktore vir die organiseerders van die Ngwate SMME Expo. Die Edgar Legoale Stichting sê hulle wil jong mense help om geleenthede te ontsluit en gemeenskappe te ontwikkel. Die expo vind in Parys in die Vrystaat plaas. Die klein mikro- en medium ondernemingsexpo is deel van die weeklange Nwate Paasfees ervaring. Die Edgar Legoale Stichting se bestuurder sê hulle wil verskillende belanghebbendes bymekaar bring om inligting met die jeug te deel. We want local SMMEs to know the information that they need so that they can thrive in their businesses. We want them to know what resources government has, what resources private has, what doors are open for them so that they can thrive. Die uitvoerende burgemeester van Nwate sê dit is belangrik om plaaslike ondernemings te ondersteun. What we have also done as the municipality to support SMMEs, just recently we have started our new department which is directly focused on LED. We have appointed a director so that they can focus in supporting the LEDs, and we have now also in our budget started budgeting to support SMMEs. That's why quarterly we support 10 businesses. Die LER vir ekonomiese ontwikkeling in die Vrystaat verskerp pogings om klein besighede te ondersteun. We have set ourselves some goals and objectives. We have said we are going to
reduce unemployment, we are going to reduce poverty, we are also going to ensure that we fight the inequalities. The only way you can do that is to make sure that small businesses are involved in helping you to do that. Die Nwate Paasfees ervaring sal Sondag afsluit met 'n gesinsdag geleentheid. 'n Oorweldigende hoeveelheid sprinkane is in die Giani gebied in Limpopo geoes. Die sprinkane is in sommige kulture 'n delikatesse, vir ander is dit 'n grillerige affære. Tientalle inwoners verkoop die sprinkane, verpak die gedroogde insekte en stuur dit na kliënte in ander provinsies. Giani-inwoners is in die veld om sprinkane te vang. Die insekte word gewas, gekook en gedroog en daarna verpak en gepos. Die sprinkane is veral gesorg vir hul voedingswaarde wat hoë proteïene, kalsium en Vitamiene B insluit. Meshach Pilusa is 'n tradisionele geneesheer. Hy het sprinkaangeregte op sosiale media platforms geadverteer. Hy het besef dat daar 'n groot vraag is na die insekte, waarna hy sy eie onderneming begin het. Gemeenskapslede het 'n vaardigheid ontwikkel om die insekte te vang. Lillian Zita sê hulle eet al van kindsbeen af die lekkerny en word nooit siek nie. Sy stel voor dat almal die delikatesse probeer. Wetenskaplikes is besig met navorsing om vas te stel wat die impak van die insekte op voedselsekerheid kan hê. I believe that insects will play a very important role in the future of food security and nutrition because they can be produced in a much more efficient way compared to conventional cattle. So the identification of the diversity of edible grasshoppers that we have in South Africa is just the first step towards figuring out what we already have, what is popular, and eventually selecting some of those species for farm rearing, for mass production. Die oorweldige oes van sprinkane is 'n jaarlikse geleentheid vir inwoners om 'n paar rand te maak. Bly by ons vir die sportnuus en die straatresies wat jaarliks in Kimberley aangebied word. Petrolkoppe het op Kimberley in die Noord-Kaap toegesak waar die Paasstraatresies oor die volgende 2 dae plaasvind. Dit is een van die min wettige straatrengeleenthede in die land waar motorentoesiaste hul opgewarmde motors teen mekaar kan toets. Die kwartmyl vir sommige van die renmotors neem die net meer as 400 meter minder as 10 sekondes. Van ou Datsuns, die nederige Toyotas, tot die nuutste en vinnigste professionele motors. 'n petrolkop se droom. Dit kan 'n duur affære wees. Sommige van die bestuurders spandeer honderde duisende rande aan hulle karre. Of ek nou voor my vrou gaan sê wat dit kos of wat dit werklik kos, 2 verskillende bedrae. Maar ja, die sport is baie duur om op hierdie vlak te kan kompeteer, dit kos baie geld. Motors en wedrenne is steeds 'n sport waaraan mans meestal deelneem, maar al hoe meer vroue begin meeding in die spoedvraatpret. Ek wil nie 'n man oordomineer nie, ek is nie hier om met mans te kompeteer nie, ek is hier om met myself te kompeteer en ek voel enige vrou wat die sport doen, sy kan dit doen, but don't try and compete with them, just join them. Die straatresies duur tot môre. Ulrich Hendricks, SAK nuus, Kimberley, Noord-Kaap. Dit is dan al vir vanaand. Mooi naweek, totsiens.